Hallo en welkom by Farm Space. Ons praat met een van die borge by die Vrystaatse Genetiese Ile-de-France veiling. Nou van die van julle wat Farm Space ken, sal julle hierdie gesig ken. Ons praat met Johan de Beer van Meadow Feeds. Hy gaan ons bietjie vertel wat doen Meadow en hoekom is hulle betrokke by die veiling. Hallo Johan, hoe gaan dit? As Leander, goed en jy? Aan die kant van die kamera, hoe voel dit? Dit voel so bietjie meer angswekkend as aan daai kant van die kamera, ek moet vir jou sê. Nou sê my bietjie Johan, jy werk vir Meadow Feeds. Julle is een van die borge vir die dag. Ja. Hoekom is Meadow Feeds betrokke? Kyk, Meadow Feeds, dis vir ons belangrik om ons kliënte te ondersteun. Vrystaatse Genetiese Groep se veiling Henning van Tonder en Donkerberg Boerdery, twee van ons groter kliënte hier in die Oos-Vrystaat, en jy weet, ons probeer maar ondersteun waar ons kan. En hy het ons gevra om te borg. Ons borg nou, ek wil sê die af vier van die of vyf van die laaste ses veilings borg ons. So ons stap maar op pad saam met ons boere. So Dit is julle hoekom ons hier is. julle het nou al werklik waar daai verhouding gekoester met die Ile-de-France genetika. Ja, veral met hierdie teelers hier in hierdie area. En jy het nou gepraat van Meadow. Ek kom agter baie min mense weet eintlik van Meadow voere, en ek wil eintlik die geleentheid hê om net so 'n bietjie met jou te praat daaroor. Ons is een van die ouer voermaatskappye in Suid-Afrika. Hulle ken ons maar meestal op die hoenderkant, maar Ja. op skaap, op bees, op melkerye, op varke, ons is sterk op dit. So julle voorsien vir meeste van die produksieveilings vee, van kleinvee tot grootvee, is julle die voeroplossing. Kyk, as ons praat van voeroplossings, jy sal hierso sien "more than just feed". En ek dink vandag is net 'n testament daarvoor. Ons verkoop nie net voer aan jou en vergeet van jou nie. Ons hou ervan om 'n pad te stap saam met 'n boer, om oplossings te vind saam met die boer. Ons produkte is redelik, die ouens wat dit gebruik het en praat daaroor met lof. Dis kwaliteitprodukte, dit is goed nagevorsde produkte om dieregesondheid te bevorder. Ons is landwyd, maar ja, daar's twee van ons wat hier so met die herkouers is hier so bo. En ja, wat lekker is van ons is die feit dat ons die geleentheid het om spesialiteitsmengsels te maak vir enige boer. So julle, met ander woorde, maak pasgemaakte oplossings voergewys vir die boere. Ja. Hoe lyk so 'n program? Wat behels dit? Hoe werk dit? Gewoonlik lynprodukte, veral vir vat 'n voerkraal. Dit pas goed by die meeste ouens in, maar ouens wat nie almal het dieselfde roumateriale waarvoor hulle gebruik nie. Byvoorbeeld as 'n ou mieliekuilvoer het, gras het, hy chop of so. Al wat ons dan basies nog moet bysit, is proteïene. So ons ontleed al jou roumateriale. Ons doen dit gratis, ons doen dit by ons eie laboratoriums. En dan bou ons 'n pasgemaakte, noem dit nou maar 'n konsentraat wat al die minerale en proteïene en alles wat julle nie op die plaas het nie, wat ons dan vir julle gee. En dit is dan goed so, want die prys is dan baie kompeterend, want ons gee nie vir jou iets wat jy al klaar het nie, en die resultate wat ons kry, is 'n sprekende voorbeeld daarvan. So weer eens, ons stap 'n pad saam met die ouens. 'n Verhouding vir ons is ongelooflik belangrik. En mens kan eintlik maar net die probleme oplos as jy op 'n plek is wat jy weet dat daar 'n probleem is. So dis vir ons lekker om met die pad te stap met die ouens en om pasgemaakte oplossings vir hulle te vind, ja. Nou Johan, ek boer en ek soek daai voeroplossing. Hoe kry ek Meadow by my plaas uit? Kyk, Meadow is landwyd. Ons het meule landwyd. As ons kyk na die Vrystaat en noem dit nou maar die noordelike gedeelte, voer ons uit Randfontein uit. As jy met ons in kontak wil tree, gaan na ons webtuiste toe. Webtuiste, klik op die streek en jy sal ons nommers is daarso. Enigiets wat gaan wat 'n herkouer is, bees, skaap, bok, dan gaan jy met my of vir Dani Venter praat, maar ons name is en ons nommers is op die webtuiste. Jy kan ons maklik in die hande kry. Jy kan ons maar bel, ons is vriendelik en ons antwoord graag. Johan, is altyd goed om met jou op te vang, vernaam nou aan die ander kant van die kamera. Als van die beste. Mag dit net goed gaan. Asai, dankie vir jou. Kom ons gaan kyk hoe lyk die veiling. Daar sê dis Johan, werk vir Meadow Feeds. Hulle is een van die borge hierso by die Ile-de-France Genootskap. So as jy daai pasgemaakte voerprogram soek vir jou herkouers of soos ek gesê het, enige ander pluimvee, van klein tot groot, Meadow Feeds is die antwoord vir jou. Dis hier van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.